jaar. Maar hoor dit maar, ek wil dit nie weet nie. Ek verstaan nie waarom dit gebeur nie, maar dis reg. As die kolleg so wet gemaak het, kan ek nie keuse nie, dan sal ek gaan. Ja, dan doen my alles. Goed gaan. Wat sal jy doen? Yes. Okay, ek het dit gesê. Wat se druk is dit? Tot zo'n 9 uur. Ek praat die stad,
meisie met die naam Esther. Sy het nie weer 'n ma en 'n pa gehad nie. So, sy het by haar oom Mordekai gaan bly. Esther! Esther! Ja, oom. Esther, die koning het laat weet dat al die mooi meisies wat bymekaar gemaak word om na die koning se paleis te gaan, vir hom 'n nuwe koning gaan kan kies. En jy is wat het gesê jy moet ook sin toe gaan. Moet ek na die koning se paleis toe gaan? Ja, maar onthou net een ding, Esther. Sê nooit verder dat jy die woord is. Moet nooit verder dat jy die woord is. Maar ek wil nie gaan nie. Esther, ons verstaan nie alles nie, maar daar is niks wat ons daaraan kan doen nie. Maar sterkte, Esther. Ja, ek sal vir jou bid, maar tot ziens. Ja, sure. Okay. Esther, jy moet saam met al die ander meisies na die koning toe gaan. Buig jy voor my, ek weier. En, ek
gaan jy nou nie toe. Sê jy dit sê dit. Ons te vra om vir ek te vra maar vir 3 dae lank bid en vas Esther en moeder
hy en al die Jode. En toe, die 3 dae verby is, staan koningin Ester op en sy maak al gereed om na die koning toe te gaan. Toe sy uiteindelik die moed by mekaar moes dra, staan sy op en sy staan sy op met. Maar gaan, toe sy uiteindelik die moed by mekaar moes dra, toe staan sy op en sy gaan na die koning. Wat kan ek vir jou doen? Alles. Is dit wel? Okay. Wat kan ek vir jou doen? Enigiets sal ek vir jou doen. Al is dit die helfte van my koninkryk. Wat soek jy? En Mordechai is toe 'n belangrike posisie gegee in die koninkryk.